Hallo maatjies, baie welkom by nog 'n episode van My tyd met Jesus. Dis Tannie Andreet en ek is Lise. En ons kan nie wag om vir julle 'n storie te vertel nie. Vandag is ons storie se naam om fees te vier soos 'n koning. Die Paasfees was besig om nader te kom. Jesus het op 'n klein donkie gery wat die disippels vir hom gaan haal het. Hy het nie op 'n groot, magtige perd gery soos die gewoonte was van konings nie. Toe hy naby die olyfberg kom, het die mense hom ontvang met groot vreugde. Hulle het palmtakke vir hom gewaai en vir hom gesing. Wat kan ons hieruit leer, Lise? Sou jy daarvan gehou het om daar te gewees het toe Jesus met die donkie aangery gekom het? Ja, ek sou verskriklik daarvan hou. Kom ons bid saam. Lise, sal jy asseblief vir Jesus dankie sê dat hy na hierdie wêreld toe gekom het? Ja. Dankie liewe Jesus dat u na hierdie wêreld toe gekom het en vir ons al hierdie wonderlike dinge gegee het. Amen. Amen. Maatjies, Lise gaan vir ons die Bybelversie lees. Dit kom uit Markus 11 vers 9. Lise het laas jaar leer lees want sy was in graad 1. Nou sy in graad 2. Ek is so opgewonde dat sy saam met my dit doen. Met Jesus in die middel van die optog het hulle uitgeroep. Prys God. Baie dankie Lise en dankie maatjies dat julle saam geluister het. Ons sien julle volgende keer in My tyd met Jesus. Tata.